Julle, ek sit letterlik hier by die werk. Ek het nou weer 'n video gekyk van 'n comment, maar op iemand anders se post waar iemand gesê het hy is nou so moeg oor die piramideskema en dit en dat en ek lag daarvoor, want soos, die is glad nie 'n piramideskema nie. Ek weet dan nie wat se program jy dink jy moet koop nie, maar dis definitief nie 'n piramideskema nie. 'n Piramideskema is wanneer jy iets koop en jy moet nou mense onder jou kry en jy kry kommissie daarvan. As jy dit by my koop, dan ek gaan niks met dit uit te waai enigstens mee nie, verstaan? Soos, ek het vir jou die goedjies aangestuur, maar sodra jy dit by my koop, is dit joune. Dit is joune. Ek het niks daarmee uit te waai nie. Verstaan? En ja, ek sal jou help as jy vrae het en as jy vrae nodig het en as jy sukkel met iets, dan is ek daar vir jou, maar dit is legit nie 'n piramideskema nie en almal sê van ja, maar dit is piramideskema, maar dit is nie. En jy sal ook nie weet oor wat dit eintlik gaan as jy totdat jy die program koop nie. Verstaan? So hierdie mense kan jou verduidelik oor digital bemarking en soos ons kan vir jou sê op 'n legacy building help jou, want dit doen. Maar jy sal ook nie, jy gaan nog heeltyd in jou kop hê nee, maar 'n piramideskema tot jy daai stap gaan vat. Ek was ook soos, nee, hierdie is soos 'n groot scam en goeders, tot ek regtig soos gekyk het na die tannie wat ek actually ken en ek sê soos van, maar hierdie tannie soos doen so goed in dit. Soos, hoekom kan ek ook nie? Verstaan? En dit is die ding, ons almal is altyd net so bang, want ons is net bang van dit gaan nie uitwerk nie, maar jy moet 'n risk vat in jou lewe. Wat as hierdie risk jou uitweg is om al jou skuld te betaal en soos as jy naweke net by die huis sit want jy het nie geld nie, wat as hierdie ekstra inkomste, en soos ek gebruik dit as 'n ekstra inkomste, hier sit ek by die werk en ek gebruik dit vir 'n ekstra inkomste, want my salaris is net genoeg vir wat ek moet betaal. My man se salaris is genoeg net vir wat ons moet betaal. Dan kan ons once in a while miskien braai. En ek meen, dit is jy wil nie so lewe nie. Ek wil nie so lewe nie en my man het ook gesê nee, dis nie lekker vir hom nie, want jy sit net by die huis. Ons het 'n kind, ons kan uitgaan, ons kan goeders gaan doen. Maar nou sit ons heeltyd by die huis. En vir haar om dit te hê in haar toekoms en niks te ervaar nie, ons sit haar nie in 'n lekker posisie nie. So hoekom nie 'n risk vat en kyk of dit werk? En as dit nie werk nie, is dit ook oukei. Okay. Ek meen, jy het probeer. Daar's ander risiko's wat jy ook moet vat. Maar wat is die kans dat jy 'n risiko op hierdie vat en jy kan jou eie besigheid begin daarmee? Soos jy begin, ek het my aanlyn besigheid begin. Dis letterlik soos dit. Ek het letterlik my aanlyn besigheid begin deur hierdie. En die stelsel letterlik werk vir jou. Soos die goeders wat hy uitstuur na my kliënte toe. Ek sit nie voor 'n rekenaar en stuur dit uit nie. Ek sit nie op my foon en stuur dit uit nie. My stelsel doen dit. Hy doen die werk. Dit is regtig net vir my snaaks. Die mense wat in anyways heeltyd sê ja, maar dis 'n piramideskema en dit gaan nie werk nie. Het jy al 'n kans gevat op dit? Het jy al probeer? Het jy gefail in dit? Want as jy het, dan kan ek verstaan omdat jy sê nee, dit is 'n piramideskema, of watse program het jy gekoop dat jy sê dis 'n piramideskema? Het jy ooit die program gekoop? Of maak jy net aanmerkings? So hoor hier, as julle tot hier toe gekyk het en julle wil ook miskien aangaan met dit, so laat weet my, DM my, of ja, as jy nie 'n comment in die comment section wil sit nie, DM my. Ek sal terugkom na jou toe. En dan help ek jou daarmee.